Goeiemôre. Dit is Dinsdag 17 Maart 2026 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En ja, soos dit maar die afgelope paar dae gaan, hoe meer ons praat oor die oorlog in die Midde-Ooste, hoe meer is daar manne wat woedend word en aanhoudend vir my boodskapies stuur, amper as 'n dreigement teen my oor hoe durf ek sekere goed sê. Een persoon het ook gesê dat dit lyk nie vir hom of ek weet waar om bronne te kry nie, en dat ek goed uit die lug uitvat, en al sulke snaakse opmerkings. Iets soos, bly liewer stil voordat jy praat, en so meer. Maar dit laat 'n mens wonder, inderdaad, wie weet dan nou watter bronne is korrek en wie nie? Want om 'n bron net eenvoudig aan te haal wat eerste op jou X-kanaal verskyn of op Instagram verskyn, moet jy onthou dat daar na weerskante van hierdie gevegte toe geweldige baie vals boodskappe uitgaan, en 'n mens moet baie mooi dink oor wat jy dan sê. So ek gaan heel eers 'n screen met jou share en dan gesels ons net daarna verder of terwyl hulle besig is. En dit is hier waar iemand vir Europese politici vrae gevra het oor waar is Iran, waar is die stryd af Hormuz? En dan lyk hulle maar almal vreeslik verleë, en as jy mooi kyk op hy kaart, dan druk hulle heeltemal weg. Meer hier amper na Turkye, oosten in die middel van die land se kant toe, maar alles behalwe by die straat van Hormuz. So daar's groot onkunde oor waar Iran is en waar is hy geleë, hoe groot is hy, wat doen hy? En wat is die gevare wat 'n land soos Iran vir ons kan inhou? Maar as jy vandag praat dat Amerika en Israel ly ernstige verliese in hierdie oorlog, Iran het meer verliese, baie meer, maar die feit dat jy sê, dit durf waag om te sê daar is verliese in Israel en daar is verliese onder die Amerikaners, dan is jy nou 'n Iranese propaganda masjien. En al wat belangrik is die objektiwiteit daarvan, sodat 'n mens in staat kan wees om objektiewe besluite te neem ten opsigte van jou eie land. Nou ek sit hierdie kaart net weer eens op. Daar is Iran, en dit is nou, soos daarna gaan kyk, die straat van Hormuz met die Persiese golf daar na die linkerkant toe uit, en regsom net om die hoekie lê Pakistan en Indië na die bokant toe, en onder is dan Oman, the United Arab Emirates, Dubai, dan Qatar, Saudi-Arabië, Kuwait en Irak, en dan die grootste deel van daai kus aan die noordekant van die see behoort aan Iran. En Iran is nie net 'n klein landjie ergens vergete nie. Dis nie 'n land wat agterlik is ten opsigte van hoe hulle ontwikkel het nie. Selfs in die tyd van die Shah van Iran was Iran op 'n baie hoë vlak van opvoeding en westers gewees. Maar ons weet, ja, dat die Ayatollah regime het groot skade aan die beeld van Iranese laat lei, want hulle word uitgebeeld deesdae eintlik as gevaarlike terroriste ondersteunende organisasie of regering dan. En maar as dit kom by die militêre terme, is hulle allermins nie 'n swak land nie. Dis net 'n kwessie dat die Amerikaners en die Israelies het soveel meer wapentuig, gevorderde wapentuig
en massas wat hulle kan neersit deur middel van bomwerpers en dan ook veral die swaar bomwerpers, die B1 en die B52 Stratofortress en die Lancer wat ook deesdae aan die bommery deelneem. Nou ja, maar ons moet gaan kyk wat is dan die gang daarso. Ek het gisteroggend gepraat en gesê Trump het ons vertel, hulle het klaar die lugmag, die hele vloot en die meeste van die missielstelsels van Iran uitgewis. Die vraag is dan, hoekom versoek Donald Trump nou ander lande om hom te gaan help? En hoekom het hulle eie vloot weggeskuif uit die gebied van konflik uit? Beide die vliegdekskepe, die Abraham Lincoln en die Gerald R. Ford, het teruggeskuif tot so oor die 400 seemil vanaf die area van konflik af, of 1000 kilometer, ek dink is 'n bietjie minder as dit, wat hulle dan geskuif het om uit die konflik area uit te kom. Maar in dieselfde asem het Trump die versoek gerig, ons soek julle, bring julle skepe en kom help hou die straat van Hormuz oop. En ek gaan nou vir julle hier net wys. Ek het ook daardie vorige een gaan met artificial intelligensie gaan ondersoek en gevra. En hier staan dat in early March 2026 under Trump's second term, the US deployed these carriers to the Middle East for potential strikes on Iran. But Iran claimed successful missile strikes on the Abraham Lincoln, but denied by the US Central Command, prompting the ships southward shift to evade threats. En dan moet jy jouself die vraag vra, as die Abraham Lincoln nie geslaan was nie, nie raak geskiet was nie, wat het dan die brand aan boord veroorsaak, wat almal oorgetuig het, en die ander kant van die saak, hoekom het hulle nou ver teruggetrek? 'n Ou vat nie net dit wat iemand sê, en dan besluit jy daar rondom nie. Ek wil ook net weer hierna gou kyk. President Trump dan nou, nadat hy sy versoek gerig het, dat ander lande moet deel wees daarvan, het al die lande basies nee gesê. En president Trump sê dan ook, dat NAVO gaan 'n baie slegte toekoms in die gesig staar. Maar dit was nog altyd Donald Trump se uitgangspunt, waar hy gesê het, as daar probleme in Europa is, dan moet Amerika altyd gaan uithelp. Maar wanneer daar 'n probleem in Amerika of met sy belange is, twyfel hy of NAVO Amerika gaan kom help. En hier sien ons dit eintlik uitspeel, en dit, dink ek, gaan dan die einde van NAVO beteken. Daar sê Trump weer, maybe we shouldn't be there at all. We have lots of oil. Trump says other countries should protect the strait because we have lots of oil. So, ja. Hy sê dan ook, hulle hoef eintlik nie daar te wees nie, want Amerika het genoeg olie vir homself. Maar hier is 'n ander strategiese spel agter die skerms aan die gang. En eintlik weet ek nie of Iran die werklike teiken in hierdie proses is, en of dit nie Londen is aan die een kant nie, en dan die globalistiese elite aan die ander kant nie, en dit sluit dan nou vir Israel ook in. So ons moet maar net wonder wat is aan die gang. Maar ek wil hierdie volgende ook vir julle speel. Ek dink dit is belangrik om net daarna te kyk en te luister. I think the calculus has shifted for some of these Gulf allies and whether those relationships with the United States are at risk of fraying, in part because the foreign minister of Oman put out a statement suggesting that regional actors are betting that aligning with the United States may have the U.S. adjust its calculus, but he suggests that there's growing debate about the effectiveness
of those security arrangements. Oman has said that this war is illegal and immoral. I wonder if you think these relationships are actually at risk. Well, certainly when you hear things like that, first of all, let's keep that in perspective. That's their perspective on the legalities, et cetera. Long-term relationships with the GCC, I think, are going to remain very, very strong. Certainly in the near term, what I would expect to see is kind of a cohesive nature of the alliance. Although I do find it very interesting that the GCC has stepped up and said, we are not going to, at least they've said it for now, we are not going to participate in the potential for escort missions through the Straits. Look, if you go back to 2019, the United States and the GCC collective navies did just that. So the scar tissue is there. The positive results of that are there. I'm curious why that hasn't stepped back up and have been something front and center of trying to further solidify the relationships. Ja, en ons moet daai vraag vra, is die kwessie van gaan dit bly staan rondom die kwessie dat dit vir hulle die moeite werd is om Amerika te gebruik om die golfstate te beskerm, want Amerika het basis in al daardie golfstate reg rondom. Die vraag is dit goeie sekuriteit vir hulle of is dit slegte sekuriteit? En dis nie ek wat dit sê nie, dis hulle wat die vraag vra. En dit is vir my 'n teken dat dit nie goed gaan soos wat hulle gehoop het nie. Dit gaan miskien goed, maar dit gaan nie so goed met Amerika se poging as wat hulle gehoop het gaan gebeur nie. En laastens het ek 'n stukkie hier van kolonel Gulf states are going to have to determine what the future for them really is. They've discovered that deterrence, as far as it is concerned, from us doesn't work, because they were very heavily reliant on our readiness to come and help them defend themselves. That didn't happen. We could not defend against these incoming missiles. Hypersonic missiles that travel 4, 5, 6,000 miles per hour cannot be targeted and stopped. Simple statement. Can't be done. And they're going to have to get along with their neighbors. They've struggled with the Iranians. They've played a double game. And I think, like most of the Islamic world right now, they're going to have to come to terms with what Israel has done in Gaza and the West Bank. I know people in Egypt are deeply, deeply angered and upset. The Egyptians in particular, I think if it were not for General Sisi, the president, who's trying very hard to manage this explosive situation, they would have long since declared war on Israel and marched to Israel. I think the Turks are, enraged. But nobody wants the kind of war that we're seeing unfold in Iran and the Persian Gulf. Wars are destructive. A very famous American general, his name was Grant. He was the general credited with winning the Civil War, and he said something I think that Indians would understand and share. And that is that, unless you face national humiliation and strategic attack is imminent, avoid war. And you have done that very intelligently. We have not. We have cultivated this sort of appetite for the use of military power. And frankly, it's got to go away. We've got to suppress that because we don't live in the 19th century. We don't live in the 20th century. It's a new world. Dis wat kolonel Douglas McGregor, oud-weermagsoldaat van Amerika en 'n veteraan en een van die bevelvoerders met Desert Storm, dit is wat hy sê. En hy het gewaarsku teen hierdie oorlog dat dit nie noodwendig gaan uitspeel soos wat Donald Trump hoop nie. Donald Trump het gehoop dat daar baie vinnige regeringsverandering sou plaasvind, 'n color revolution, sodra die Ayatollah Khomeini uitgehaal is, wat toe nie gebeur het nie. En daarom is hulle nou in vir 'n baie langer loopie. Maar dit lyk of Donald Trump 'n offerhemp soek. En vir die wat nou weer vir my wil aanvat rondom Donald Trump en Iran. Ek is 'n Trump-ondersteuner, maar ek was een van die eerstes wat gesê het op die dag van die aanval op 28 Februarie.
toe het ek gesê Donald Trump het pas die grootste fout van sy politieke loopbaan gemaak deur Iran binne te val. Want dit gaan nie oor 'n oorwinning oor Iran nie, dit is nie waaroor dit gaan nie, of oor 'n verlies nie. Dit gaan oor wat die uitwerking gaan hê binne in Amerika op hierdie situasie, veral as hierdie oorlog 'n langtermyn en 'n uitgerekte oorlog word. En ek verstaan wat hy sê, dat evil moet uitgehaal word. Ek stem saam, maar nie ten koste van so baie dinge en al die lande, alle mense wêreldwyd wat deur daardie aksie beïnvloed word deur hoë pryse, inflasie, brandstof wat styg en 'n totale oorlogsatmosfeer wat besig is om broeiend na bo te begin borrel. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels dan môre.